Sawubona, Dumela. Goeiemôre, good morning en sommer aloha, want ek wou nog altyd Hawaii toe gegaan het. Ons is by Kom ons gesels episode 23. En ek groet julle nou vanoggend op 'n ander manier, want so kyk ek gisteraand een van die mense wie ek volg op YouTube se program waarin hy basies sê dis 'n bietjie millennial-agtig om 'n video te begin met die woorde: "Hallo julle." Nou ek is duidelik nog 'n bietjie te kort in hierdie sosiale media posting ding, want ek weet nie hoe anders groet 'n mens nie. Is dit nie maar net dood eenvoudig goeie maniere om iemand te groet voordat jy met hulle begin gesels nie? Veral omdat jy nie weet wie vir jou luister of vir jou kyk nie. So dalk moet ek begin om in multikulturele tale julle te groet en dit is dalk die spin daarop. Maar aan die ander kant, miskien moet hy my nooi op een van sy programme. Hy het al verskeie seisoene agter die blad en my leer wat is die regte manier om te groet, veral wanneer ons met die mense daar buite praat, want miskien doen ek dit heeltemal verkeerd en ek sit mense dalk af deur hulle te groet. Ek weet nie. Op daardie noot wonder ek sommer wie van julle soen groet nog. Ek praat nou nie van jou man of jou kinders of jou kerel nie, maar wie soen groet jy nog? In COVID se tyd was ek so dankbaar vir die masker, want wat 'n wonderlike rede om nie iemand te soen groet nie. Toe ons klein was, veral ek en my een niggie, was dit een van die grootste dinge waarna ons opgesien het wanneer daar 'n familiebyeenkoms was en ons moes daai ou ooms en tannies met die paplippe soen groet. Jo, ons het ons bes probeer om dit te ontduik. So ek is baie bly dat ons deesdae kan wegkom met 'n lekker stywe druk en almal voel tevrede daarmee, want onthou, jo, net nou word ons siek. Maar in elk geval, dit is vir my net so 'n bietjie tong in die kies. Dit is Saterdag, die bokke speel amper. Ek hoop julle het almal 'n heerlike dag en op daardie vrolike noot wil ek julle groet en sê geniet die naweek.